Mense van die Kaapse vlakte het baie om oor te kla. Die lewe hier is hard en moeilik, met werkloosheid en misdaad aan die orde van die dag. Maar die afgelope paar maande staan hulle saam teen 'n aanslag van 'n ander aard. Groot sakeondernemings wil hul Princess Vlei platstoot. Princess Vlei wat deur die plaaslike inwoners beskryf word as die plek wat die soms ontstoke innerlike siel streel, is die eerste in 'n reeks van vleilande wat deur Grassy Park in Kaapstad loop en die water suiwer voor dit in die see invloei. Die vlei se bestaan word bedreig omdat 'n dubbelvolume winkelsentrum met 'n parkeerarea en 'n taxi staanplek moontlik daar opgerig gaan word. We urbanize to an extent that there is no open spaces. This is one of the few spaces that's left. Kelvin Cochran werk saam met die Princess Vlei Forum. Die organisasie is in die lewe geroep met die uitsluitlike doel om die ontwikkeling teen te staan. The people of the Cape Flats deserve better than a more. I mean, every time there's an open space, they just want to put a concrete building and say, that's good enough for the people of the Cape Flats. Die vlei is relatief klein, maar het 'n ryke geskiedenis. Dis glo na 'n Khoisan prinses vernoem wat volgens legende deur Portugese matrose ontvoer is terwyl sy besig was om te bid. Haar trane het die vlei met water gevul. Daar is ook 'n godsdienstige verbintenis aan die vlei. Verskeie Christelike kerkgroepe in die omgewing doop hulle lidmate daar. Gedurende die apartheidsjare was dit een van die min natuurlike gebiede waar die mense kon besoek, nadat hulle deur die destydse regering met geweld verwyder is tot hier op die Kaapse vlakte. Edward Johnson is in 1924 in Princess Vlei weggebore. Hy sê hy en sy broers het destyds elke beskikbare geleentheid benut om in die vlei te swem en vis te vang. Nou elke Saterdagmiddag of Sondagmiddag pak ons maar so ons 'n kussie. Dan gaan ons stap ons al na die vlei, want daar is niks veel om te doen anders dan gaan ons maar die middag na deurbring by Princess Vlei. En toe hy eers kinders van sy eie gehad het, het hy al 6 van hulle daar geleer hoe om vis te vang. Nou, ek het elke kind 6 en dan vat ek so 'n lintjie, dan gooi ek vir elke kind 'n lintjie in. Maar as daar vis byt, dan moet hulle intrek. En so het ons nou groot, my kinders groot geword, is in Princess Vlei in. Hoewel die vlei nog altyd 'n geliefde plek was, het die owerhede dit verwaarloos en min aandag aan die bewaring van die ekologie gegee. In 2003 het dinge egter verander toe Kelvin saam met plaaslike inwoners, omgewingsbewaarders en bekommerde burgers 'n projek genaamd Dressing the Princess begin het. Die projek is daarop gemik om die vlei tot sy eertydse glorie te herstel. Dressing of the Princess, we have the plot project. So we take the kids from all over, different schools, different communities. We engage them into the space and we build a relationship to that space. Met die aanvang van die projek was daar ongeveer 50 mense betrokke. Volgens Kelvin is daar tans sowat 20,000 en met die projek is meer as 4,000 inheemse plantspesies en meer as 200 boomsoorte, insluitende die bedreigde Erica verticulata, in die omgewing hervestig. 4 years ago they thought this plant was extinct, never existed, till a ranger found one in the Rondevlei. Today we've planted over 500 of these plants. Jong mense soos Joe Nike sê die projek het hulle gehelp om 'n verbintenis met die vlei te ontwikkel. Dis amper soos 'n family tradisie waar ons hier terugkom het en ek dink dit is belangrik vir ons kleinkinders en agterkleinkinders wie ook hier wil wees. Die stel Martin sê dat die vlei vir haar rustigheid verteenwoordig, weg van die dwelm en bende bedrywighede wat in haar gemeenskap heers. As ek hier kom, dan gee dit vir my 'n open mind om net te dink wat in my community ingaan, nie, maar die natuur is meer goed vir my. So om my Princess Vlei weg te vat, dit gaan vir my hartseer. Same children we work with from Kabaskral and Blikkiesdorp and all over the flats, they will then go back into their spaces and bring that planting into their spaces. So it's got that spin of Dis nie net die mense wat aan die kortste end gaan trek as die winkelsentrum gebou word nie, sê George Davis van die Suid-Afrikaanse Nasionale Biodiversiteitsinstituut. George, uit 'n ekologiese oogpunt beskou, wat kan verkeerd gaan as hier 'n winkelsentrum opgerig moet word? First of all, you're going to be putting down tremendous amounts of hard surfacing.
So you'll have runoff instead of penetration of the water into the groundwater. You will have pollution washing off those hard surfaces into the vlei. Hy sê dat die natuurlike vloei van die water belemmer sal word en dit sal verrykende gevolge hê. Because it's so sandy, there's a lot of fresh water under there, which we're possibly going to have to use at some point in the future. It's a big storage deposit of water. So I think one would try to keep the systems intact as possible. Princess Vlei is ook 'n noodsaaklike habitat vir baie spesies. So, wie se idee was dit om 'n winkelsentrum te bou op 'n plek met soveel kulturele en geskiedkundige waarde en wat so belangrik vir die omgewing is? In 1996, a company by Inside Property Cape did an unsolicited bid with the city, and they got it around about in 1999 to develop on Princess. So they approached the city. They approached the city over the unsolicited bid. Die gebied rondom die vlei moet hersoneer word voor dit ontwikkel kan word. Maar dit lyk of Kaapstad sedert verlede jaar Augustus van plan verander het. The city doesn't want the project. They don't want to sell the land anymore. Volgens Aziel Gangedien van die Provinsiale Departement van Omgewing en Ontwikkelingsake het die Stadsraad voorgestel dat die ontwikkelaar sy aansoek om hersonering terugtrek en in plaas daarvan het die LEK die oorspronklike regte verleng. So it wasn't new rights that were now being granted, it was just merely extending those rights that were previously granted. Die ontwikkelaar se aansoek om te bou is met 5 jaar verleng. The only recourse would be to take those appeal decisions to the High Court and say, I need the decisions to be reviewed, or I need, for example, the decisions to be set aside. And only the High Court can now decide in this instance. Kelvin sê dis 'n belaglike situasie en hy kan nie verstaan hoekom LEK Anton Bredel 'n verlenging aan Inside Property Developers toegestaan het nie. Die maatskappyregistrasie is in 2010 opgehef na al versuim het om al jaarlikse opgawes in te dien. Why do you think he did that? Well, look, that I cannot answer. I don't know. Really, honestly, I don't know. Because if you just had to check the documents, you would have seen that this is very corrupt. Die transaksie kom nog meer verdag voor wanneer mens die brief lees waarin die voorgenome ontwikkelaar die provinsiale departement vir die verlenging vra. Die brief is onderteken deur Neville Thornton wat nooit eers 'n direkteur van die gewese Inside Property Developers was nie. Tog gebruik hy die maatskappy se naam. Ons het Neville Thornton geskakel sodat hy kon verduidelik. I'm not commenting at this point in time. I suggest that you speak to the people in the provincial government. Aziel sê hy was nie van die ongeruimdhede bewus nie. The latest appeal that was received was from Inside Property Developers, period. And to our knowledge, everything has been above board. What seems to be happening is that they themselves don't even know who they're dealing with. Ons het ook die Kaapstadse munisipaliteit om kommentaar gevra, maar hulle het ons na die provinsiale departement terugverwys. Die Princess Vlei Forum sê hulle het die openbare beskermer om hulp genader, maar Aziel het dit ontken. We have to date not received anything from the public protector to say there's been an allegation of corruption or foul play. In September maand het lede van die gemeenskap vir 'n week lank op hierdie einste plek vreedsaam geprotesteer en geveg vir die voortbestaan van die brose Princess Vlei. Buiten die bedreiging wat die ontwikkeling vir die ekologie en die kulturele erfenis inhou, is die gemeenskap ook bekommerd dat plaaslike ondernemings gekelder gaan word en die mense hul inkomste sowel as werksgeleenthede gaan verloor. As dit gaan gebeur, dan gaan baie van ons mense sonder werk wees. Maar Aziel sê die mense moet ook na die positiewe bydrae van die ontwikkeling kyk. If a taxi rank brings access to transport, why would we not think that to be positive to the community? Die gemeenskap het nie nog 'n taxi staanplek nodig nie, sê Kelvin, en hulle het hulle eie sogenaamde People's Plan vir die vlei. Which talks about the restoration and to dignify the complete space. So we talk about an environmental center, a sunset concert park, we talk about a Khoisan overnight village, a play park, bra areas, walks around the vlei. Maar sal Aziel se departement 'n alternatiewe voorstel oorweeg? And when one looks at the proposal, what is on the table versus what the Princess Vlei Forum proposes, some people will agree with that proposal and other people will not agree with the proposal. And that's the nature of where we are right now. Wat die gemeenskap wil hê, is 'n plek waar hulle net hulle self kan kom geniet. 'n Plek waar hulle in die natuur kan wees. 'n Plek waar hulle herkoms kan kom uitleef, waar hulle van hulle geskiedenis kan kom leer. En die enigste plek daarvoor vir hierdie gemeenskap
Dis Princess Vlei. This space is a space that's been utilized by people for over hundreds of years. And this is what we say, the people want the space back. They want a restored space which will also dignify them.